Welkom by ons verkenning van digitale bemarkingsstrategieë tydens hierdie videogids. Kom ons duik in om te verstaan hoe spesifieke doelwitte kombineer om robuuste strategieë te vorm. Digitale bemarkingsdoelwitte is spesifieke en meetbare teikens wat daarop gemik is om korttermyndoelwitte binne die breër strategieraamwerk te bereik, ons reis na langtermynvisies te lei. Die 5S-model, verkoop, bedien, sis, praat en stoor, skets sleuteldoelwitte wat 'n gebalanseerde en effektiewe digitale bemarking skep benadering. Kom ons ondersoek elkeen hiervan. Eerstens, verkoop fokus op die groei van verkope deur die inkomste direk te verhoog en die verkoopsproses te stroomlyn om klante-ervaring te verbeter. Vervolgens voeg bedien waarde toe deur klanttevredenheid en lojaliteit te verbeter, langtermynverhoudings te bevorder en herhaalde besigheid aan te moedig. Praat help om nader aan kliënte deur tweerigting moontlik maak kommunikasie wat lok waardevolle insigte in klante se voorkeure en gedrag. Die SAFE doelwit is daarop gemik om bemarkingskoste te verminder deur kostedoeltreffende digitale hulpmiddels om opbrengs op belegging te maksimeer deur hulpbronne doeltreffend toe te wys. Laastens, Sisle brei u handelsmerk aanlyn uit, versterk u handelsmerkidentiteit, verhoog bewustheid en bou 'n lewendige aanlyn gemeenskap. Deur al hierdie doelwitte te integreer, skep besighede omvattende strategieë wat elke kritieke aspek van digitale bemarking aanspreek. Sulke strategieë fokus op verkope aandryf, die verbetering van kliëntelojaliteit, die bou van 'n dwingende aanlyn handelsmerkteenwoordigheid en die verbetering van kommunikasie en kostedoeltreffendheid. Dankie dat jy by hierdie sessie aangesluit het oor die skep van effektiewe digitale bemarkingsstrategieë deur die 5S-model te gebruik. Hou hierdie doelwitte in gedagte om digitale uitnemendheid te bereik.